Baie dankie dat jy op 'n Saterdag inskakel by die oordeenking. Ek is bly jy's vandag weer. Dankie dat jy hierdie week saam met my gekuier het en dat ons saam so kon kyk na die Heilige Gees en karaktereienskappe van die Heilige Gees wat binne in my en jou sigbaar is as ons net daar begin fokus en ook in ander mense. Nou vandag kyk ons na Johannes 15 vers 26. Dit sê wanneer die raadgewer kom wat ek vir julle van die Vader af sal stuur, die Gees van die waarheid wat van die Vader af uitgaan, sal hy oor my in die openbare getuienis af lê. Julle moet ook aanhou getuig omdat jy reg van die begin af saam met my is. Nou hy noem daar die waarheid. En dis baie keer 'n moeilike ding om te onderskei in vandag se tyd. Wat is die waarheid? In die wêreld vandag kan dinge so verbloem dat ons naderhand nie meer weet wat is waar, wat is reg, wat is verkeerd en ek het dan gedink is die waarheid en toe is dit nie. Soveel keer gebeur dit, maar hier kom Jesus en hy sê maar die Heilige Gees kan dit vir jou openbaar. En baie keer is ek en jy soos die ou David Kramer liedjie, stoksiel alleen op 'n Saterdag aand, want wanneer ons nie meer weet wat's reg en verkeerd nie, onttrek ons. En ons wil eerder nie betrokke raak in verhoudings nie, nie betrokke raak in gesprekke nie, nie betrokke raak by werke nie, want ons weet nie meer wat's reg en verkeerd nie. Ek bedoel, jy sit op 'n Saterdag en kyk TV, jy kyk cricket, jy kyk sport en hier's 'n man besig met 'n stukkie skuurpapier en skielik val jou wêreld in die en jy dink maar, is dit wat cricket altyd was, is daar soveel dinge wat gebeur en dis nou maar net om iets te noem wat 'n werklikheid nou is in ons wêreld en jy wonder maar wat is waarheid en wat is verkeerd. Jesus kom sê vir ons die Heilige Gees sal vir jou die onderskeiding gee. Jy en ek sal weet, hoorie, maar hier's iets nie reg nie. Jy sal voel, maar hier's iets binne my wat gebeur wat ek weet nie, ek kan nie my vinger op sit nie, maar dit wat nou gebeur is nie die waarheid nie. Dis nie van God af nie. Hierdie is iets wat die wêreld probeer verbloem op 'n manier en verlang miskien reg gekry het. Maar die Gees binne in my bied weerstand teen dit en sê ek moenie hiermee assosieer nie. So as jy vandag iets voel en jy dink maar ek dink nie hierdie is reg nie, glo dat die Heilige Gees met jou besig is om te werk. Vertrou hom daarvoor. Toets dit en sien dit wat Jesus vir ons kom beloof het dat die waarheid onderskeiding sal gee en dan kan ons getuig daarvan in my en jou lewe ook kan waar wees. Kom ons bid saam. Jesus, dankie dat U vir ons kom sê maar die raadgewer sal kom. Iemand sal kom wat vir julle raad sal gee maar oor wat die waarheid is. In 'n tyd van vandag waar dit eintlik so moeilik is om te kan onderskei maar wat is die waarheid en leef ons in die waarheid of leef ons in die Heilige Gees, kan ons vandag weer kom en kom vra Here, vul U ons. Heilige Gees, wys U vir ons die waarheid in situasies by die werk, in my huwelik, in verhoudings by die skool, oral. Wys U vir my die waarheid sodat ek net in waarheid kan optree. Sodat ek nie alleen glo nie, alleen oor myself, alleen oor wat die duiwel vir my van ander vertel. Wys U vir my die waarheid, wees U my raadgewer in hierdie omstandighede. Here, laat U vir my die waarheid bepaal en nie die wêreld nie. Ons prys U daarvoor, ons dankie daarvoor, ons vertrou U daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy hierdie week saam gekuier het. Môre is Sondag, skakel in iewers by 'n gemeente naby jou of een van ons lewensentrums. Val daar in en laat die Heilige Gees vir jou nog waarhede kan leer of en vat jou Bybel, maar onthou ook, as jy nie kan nie, miskien om fisiese omstandighede, op SABC 2 is daar 'n diens vir jou, wat jy kan volg en kan kyk, waar ons ook oor hierdie waarhede praat. Lekker week, lekker naweek, ons kuier binnekort weer. Totsiens.